Natalie, wat het oor jou lewe geloop? Op 'n Vrydagoggend terwyl Ethan is by die skool. My vrou maak vir my 'n breekentjie en 'n eier. Sy sê, "Skrik wakker, pappa." Is dit dat ek jou bietjie celebrate? Celebrate jy my? Ek celebrate die Vrydag. Jy moet my celebrate. Is dit tyd dat ek jou celebrate? Pappa, ek maak 'n eierie.